Welkom allemaal bij vanavondse vertoning. Ik vraag alsjeblieft Dominee Durand Pieterse om ons te openen met gebed. Goed, kom ons sit net so dan bid ons saam. Almagtige God en Hemelse Vader, baie dankie dat ons by hierdie geleentheid mag wees as gemeenskap waar ons ons eerstejaars ook mag verwelkom in Orania. Dankie dat ons hulle op hierdie besondere wyse kan ontmoet. Ons dankie vir elke persoon wat betrokke is om hierdie geleentheid ook 'n groot sukses te maak. Maar ons is 'n gemeenskap en saam met die eerstejaars wil tog aan u die eer gee en ons wil ons sukses meet aan of hierdie tot eer en verheerliking van u naam is. Dankie Here dat u die gewer is van gawes. Dankie dat hierdie gawes ook vanaand op hierdie verhoog uitgevoer kan word en gee dat ons so saam as gemeenskap wat u erken as ons Here, Here Jesus, u erken as ons koning, wat ons hierdie aand saam sal geniet en aan u al die eer en al die lof kan gee vir dit wat u ook vir ons as 'n gemeenskap doen. Ons dankie en ons vra ook dat u hierdie aand sal seën. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus ons Here. Amen. En hallo hallo almal. Ek is Jan Reloopscher, senior boerdery student hier so by BKO en finansie beampte van die konsert. Hiermee het ek u baie welkom by BKO se eerstejaars konsert van 2024. Hierdie sal ons u bekendstel aan ons eerstejaars deur hulle ondervinding van die jare wat hulle sover beleef het. Die storie is self deur die eerstejaars uitgedink en verder met behulp van myself en die volgende mense van die bedankte gehelp en gebestig om rigting te kan kry. Ek wil net vir die volgende mense bedank vir al hulle help wat hulle gegee het hierdie aand, hierdie dag en hierdie oefening wat ons beleef het hierson. Wil die Volksskool van Orania bedank vir die oefenspasie wat hulle vir ons gebied het toe ons nog so 'n bietjie tyd nodig gehad het. Ons wil vir die saal wil ons die UAB en die Plainball span bedank dat hulle 'n bietjie tyd afgespaan het vir ons laat ons kan oefen. Ek wil die video opname bedank by Kenneth Bain. Ek wil die versnappings wat ons tydens die oefeninge gehad het, wil ek al die kerke wat betrokke was baie dankie sê. Die administrasie en die kosverkope is aangebied deur Oker en ek wil hulle almal baie dankie sê. Die afrigting was gehelp deur oom Christian van der Merwe, Tannie Alida Verwoed en Tannie Elsa Nognagel en deur myself, Jan Reloopscher. Die klank en beligting was ons baie gelukkig om die beste hulp te kan kry wat ons kan vra oom Tjenie Kreeu daar so agter. Vanjaar se tema is van muis tot man. Kyk saam met ons asseblief hoe die verhaal ontvou en geniet die vertoning. Baie dankie. Eendag, lank, lank gelede. Of was dit regtig so lank gelede? Dit voel so lank terug. 2 wilde weke terug. En dit was ook ver, ver in die wêreld. Nie oor die see nie, maar Kitty, ek sê vir jou, ver van ma's en pa's af. Net oor of net voor die Oranje rivier. Hang af of jy 'n bil, haai, cheetah of stormtroep is. Ja, en ook nie ver van die Kalahari of die Knersvlakte nie, het daar 'n jong man gestaan. In die vleer van sy lewe, pas klaar met skool. Versigtig opgewonde oor wat vir hom voorlê en wat die toekoms vir hom kan inhou. Hy lyk ietwat verwese toe sy ma en pa hom vir oulaas moet inpraat voor hom moes afskeid neem. Want Boeta vertrek binnekort op 'n eerstejaarskamp. Skatty, hou vas hierso. Ag, my liewe Carolus, mamma is tog so bitter trots op jou. Jy het nou wel nie jou 8 onderskeidings gekry soos mamma altyd gedink het jy behoort nie, maar jy is daarom matriek deur en het 'n trofee gekry vir die beste vordering in lewensoriëntering. Ja, my seun,
Ek dink dit sal goed gaan met jou. Moet nou nie te veel verlang nie. En kom nou en dan 'n bietjie uit jou hoekie uit. Solank jy nie uit een of ander kas spring nie, dan sal ek gelukkig wees. Jy moet ook aansluit by een of ander vereniging. Dalk rugby soos jou pa. Of skok soos jou ma. Of dalk moet jy aansluit by een of ander dansskool. Dan kan jy leer om 'n meisie se hand vas te hou. As jy verstaan wat ek bedoel. Nee, Boeta, ek dink jy moet maar die goedjies eers los en fokus op jou studies, tot wanneer jy eendag vir 'n vrou kan sorg. Onthou, van drukkies en swinkies kom kousies en skoentjies. En wie gaan daarvoor betaal? Jy moet nie so staar nie. Net toe sleep jou kakebeen op die grond en dan ploeg jy die hele wêreld deur mekaar. Dan kom daar skinderstories. Dan moet ek vir mevrou Dominee alles verduidelik en allerhande velbrande doodslaan. Ek kyk net aan die spice card. Ek het tot by die huis, as jy verstaan wat ek bedoel. Dankie ma, dankie pa. Ek glo ek sou reg wees. Pas jouself goed op. Reg so my kind. Mama is baie lief vir jou. Onthou altyd 'n skoon onderbroek in die kas, een in die was en een aan die bas. Ma, ek sal onthou ma. Sterkte my seun. Vry my eens in die bondel, want met die strop om die nek is die koel deur die kerk. En die koekroller op die hakke, was die pantoffel, sy ewige merk. Ek sal onthou, pa. Ag, verskoon tog, Tannie. Daar sy. Boeta, ek en jou pa gaan jou eers verlaat, voordat die veldbrande onblusbaar word. Onthou om te flos, hoor. Ag, verskoon tog, meneer. Weet jy waar die bus ons kry vir die eerstejaarskamp? Praat jy Afrikaans? Ek bedoel, Askies, is julle teleskopies verlore? Waarmee kan vinnige frikkie julle my help? Ons is eindelijk op soek naar die bus wat ons naar die... Wacht. Kom eens immers gauw van een selfie. Kom, slaan jy een kant. Jy gaan die voete bederf. Kiep. Wat het julle gesê? Julle wil een bus vang. Dit is eindelijk baie dieselfde as om een band te vang. Gebruik nie die regte toepassing op julle tegnologie. Maar watter eienskap is julle eintlik op soek na in 'n man? Charmant, ryk en natuurlik iemand weet hoe om sy tegnologie te gebruik. Dit kan werk vir ons. Nou goed. Wat sal ek as jy point het julle? Bushalte, Elektra, pendeldienste, Urania, Noordkaap. Hoe spel 'n mens Urania? Dis Urania. Dis net hier. Hallo, baie welkom eerstejaars hier by BKO. Voor ek begin, wil ek julle net aan ons HKs voorstel. Hierdie is SR Trompie, die leier hier by BKO. Luister na hom, anders sal daar na gevolge wees. Ontmoet asseblief vir onderprim Enrico, ons Jack Russell. O ja, en praat dit bietjie sagter, sy oor is maar seer.
En Haka Margaret, laaste man hier die minste nie. Sy duld nie slegte taal gebruik nie. Sy sal julle gou uitsort. Alright, voor julle verdaag na die bus vir julle kamp, asseblief neem finale afskeid van julle ouers. Ek kan julle ouers te gerus stel. Julle is in goeie hande. Bye mama. Ek wil nie op die bus nie. Right, bus toe, bus toe. En pas op die trappe, asseblief. Kom. Kan ek jou tas vir vat? Asseblief. Pas op die trappe. So vertrek die bus na die eerstejaarskamp, waar ons eerstejaars gaan begin met hulle nuwe avontuur in die grootmenslewe. Kom, eerstejaars. Pas op die trappie, fone en tjoffies in die sakkie, of nie tjoffies nie, verslaafdes. Sop die trappie. Kom, eerstejaars, wat maak jy so lang? Vinniger. Myself en opsblief, dankie. Raai, draf my hindernisbaan toe en sing! Waar die wereld kiet die, waar die wereld kiet die, oor die see. Sy laat daar draai, sy laat daar zwaai, sy laat daar nie verraai. Sy laat daar draai, sy laat daar zwaai, sy laat daar nie verraai. Raai, onder deur die hekkie, asseblief, nie boe oor nie. Onder deur, vinniger. Maak het gauw! Ek het ook knie! Maak het gauw! Kom, julle sal aanhou totdat Pieter en Piet moeg is, roer julle! Vinniger! Raai, jumping jacks! En een! Twee! Drie! Vier! Vijf! Dankie. Right. Kijk, deur die taaier. Nie oor hom nie, deur hom. Deur hom. Vinniger. Kom, vinniger. Oh, help julle chommy. Stadion baie moe gelijk, het gesê van sit, om asem te skep. Ach weet jylle, hy is so'n loser. Sulke mense wat die groep terughoud. Denk jylle nie ons met die man net liever huis toe stuur? Ek is jammer koperol, ek bedoel, HK. O, hy wil huis toe gaan, na sy mama toe. Ons geduld is op en jy is een flop. Weer een keer! O, hy wil huis toe gaan, na sy mama toe. Ons geduld is op en hy is een flop. Ach, moet nie jou self aan hom steer nie. Kom, dat ek jou winde verbind. Maar ouwens, dis nie wat ek voor ingestem het toe ek aansoek gedoen het nie. Ek het meer verwacht, ek gaan parties en drinkfeest as ek uit skool uitkom. Nie die army bootcamp nie. Ek hoor jou, maar in gedachte, dis net vir 'n kort ruk. Hierna kan ons al die dinge doen. Ha, nie ek nie.
As ons hier klaar is, gaan ons klas loop en dan gaan ek net op my akademie fokus. Kalmeer daarop, Ella. Dis belangrik om matigheid te werk, soos ons sal tyd hê om al daai te doen. Maar ons gaan ook op ons akademie fokus. Die is alhoewel die belangrikste tree in ons lewens. Hoe gaan al hierdie gerondhardloop en gejaag enigiets vir my leer? Ek's nie lus vir dit nie. Ja, nee. Sê my dit. Ons kom ons gaan ontspan bietjie. Daar's binnekort 'n vlugbal uitdaging aan en dan daarna groot boeresportpret. Wag. Wil jy vir my sê dis nou nog 'n grondhardloopry? Tintinien. Ek sê lus hiervoor nie. Ek sal nie. Ek dink dit raak nou te veel. Dis maar eerder stop. Wag, juffrou Marieke bel. Ek kort 'n advertensie vir een of twee van ons ambagte wat aangebied word by Bokaroo opleiding. Doodreg juffrou, ons maak so. My bees, my blommetjie. O, waar is my blommetjie? Hi. Ai, my arme blommetjie. Kyk hoe maar is jy. En hierdie knoppe op jou vel. Ai, as daar net 'n plek was wat ek kon studeer, dan kon ek eintlik hierdie siektes van jou behandel. Yes, mater. Lyk dit. Was hy nie goed en jy, man? Hoor ek nou so vinnig afluister, ek hoor 'n probleem met jou beeste. Nee, ek sien so waar. Ja, nee, my arme blommetjie, kyk hoe lyk sy. Ek het vir lig, maar in daai kondisie wat sy is, dink ek nie mens kan uitmaak wat dit is nie. Is dit 'n beeste, is dit wat? Maar hoor hierso. Ek het vir lig, maar lyk amper al effe duidelik of jy nie opleiding gehad het voor jy begin boer het nie. Nee, absoluut niks nie. Ja, duidelik. Maar kyk hierso. As jy nou baie vinnig hierdie situasie wil vermy en voorkom en dit nooit wil hê nie, gaan studeer die landboukursus by BKO. 3 jaar in totaal, 2 jaar teorie, 1 jaar prakties. Jy sal dit nie weer hê nie. Jo, nee, daai kursus klink eintlik fantasties. Ek sal definitief na hierdie BKO toe gaan as jy van praat. Dankie baie. Is reg, ek sal so hoop, ja. Sterkte. Kom my blommetjie, kom. Dis okay. Dis okay. Dis okay my blommetjie. Kom, kom, kom. Kom, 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 kom. Die toneel was 'n advertensie van die groot aanvraag wat daar is van kundiges in die boerdery sektor. Geen diere was beseer voor of na die maak van die toneel. Yo, yo, check hier. Check hier. Yes. Yo. Hoorie, kom nie so aan my stampie. Hierdie het net gebeur omdat julle verdompte generasie so vasgeplak is aan julle tikkeltokkel toepassing en nie kyk wat rondom julle aangaan nie. Ek sal oom wys. Hou my dop en hou my dop. Sê hom bors. Asseblief, daai was power. Hou my kierie. Laat ek jou wys hoe mense regte sal doen. Wag 'n bietjie, is om seker. Is om seker. Is om doodseker. Ja. Dankie. Oh. Is oom okay? Oh. Okay, wag, julle. Wag. Ek het 'n oplossing. Ek wag vir dokter Dietz.
Hallo dokter Dietz. Hoorie, ons het 'n groot situasie hierso. Ons het jou hulp nodig. Jy is reg gekom. Nou maar kom, wat het hier gebeur? Het jy geval? Dink net bietjie sien. Nee, yes, like of I hallo. Dink jy's net een oplossing hiervoor. Wat maak jy? Wat maak jy met my mes? Wat nou? Nee, nee, wag dok. Nou? Ek dink ek het 'n beter plan. Kom ons bel die tuisversorging van BKO. Hey, wat gaan hier aan? Wat maak julle? Probeer om reg maak. Nee. Jy tuisversorger. Nee, nou loop. Loop. Jy ook. Julle almal gaan. Hallo dame. Iso. Ai, wat het hulle met oom aangevang? Ag nee man. Daar's hy. Is beter. En oom se arm. Daar's hy. Ek dink jy sê een oplossing vir hierdie. 1, 2, 3. Joh, dankzij BKO se tuisversorging kan ek ook nou 'n saldo doen. Die uitbeeldings was verkry deur die innoverende besluite van die eerstejaars hulself en toon maar net as 'n bespotting. Geen bejaarders is beseer in die maak van die toneel nie. Wow, daai was pre. Nee, wat was dit 'n straf? Die streng hakas wat ons die hele tyd rondjaag. Ag, dit was nie so erg nie. En ons het wel wat pret tussen hulle ook gehad. Wat ook al. Ek hoef nie een keer weer daaraan te dink om 'n push-up te doen nie. Ek sweer, dis onmenslik die hoeveelheid wat ons moes doen. En nie vergeet dat die hakas soms aan geheuverlies lei nie. Hulle sit so vas op 'n nommer, dan vergeet hulle waar hulle was, dan het ons sommer oor begin van een af, tot by die volgende nommer het hulle vassit. Ouens, julle klaan ons as vrouens. Soos ek onthou geen van die strawe wat julle nou noem nie. Die laaste ding wat ons nou wil hê, is om so te oordryf dat ons dit eendag oorvertel. Ons het aan 'n Wag, kyk. Die bus. Hy het eindelik. Nou kan ons aangaan met die groot volwasse lewe waarvan ons almal al so baie gehoor het. Die twee gaan nog baie moet leer. Baie dankie eerstejaars vir julle tyd. Maar ons gaan vir nou eers part van die kampgronde en terug koshuise toe gaan. Sal graag gelukkig wees om julle almal aan die ander kant te sien. Nee, ek nie. Was daai houding wat ek nou net gehoor het? Loop, Paul! Kom, pas op die trappie. Kom, Carolus, kom. Pas op die trappie. Jaar sowel as die HK het almal die kamp oorleef en die oomie met die agteroor saldo het nou ook weer 'n huppel in sy stap. Die kampgangers is weer terug op Orans en is nou besig om rustig na te betrag oor hulle belewennisse op die kamp. Gister dan is daar maar nou lekker braai. Just like it. This whole thing. So?
Ja, nee, ou stoffeltjie. Wat se vleis het jy vir hom gepak, meneer? Rou vleis en jy? Nee, self, maar daar is 'n stukkie steak. Soek julle maar nou nie skuifies hier. Ek maak net genoeg gepraat oor die vleis. Wat se bier het jy? Ek raai om Zanzi Pepsi in, man. Zanzi wat? Dis Black Label, man. Oe. Dis die straatnaam vir dit. O, Zamalei. Skuifies. Nee, ek gee meers aan. Soek jy bietjie. Maar kyk gou stoffeltjie, ons het nou so 'n bietjie van 'n ander probleem. Ja. Ek het nou vir ons al hierdie hout gebring. Maar ek het skoon vergeet van blits. Nou weet ek wat ons nou gaan doen. Jy lieg. Seker is jy skuif. Nee, rustig. Ek gaan nou vir dankie. Jy doen nou regtig maar die blits aan en vergeet. Ek het regtig. Jy het een werk gehad en jy vergeet dit op. Man, daar is die hout hier. Jy moes nog geweet, jy sal vir ons 'n ou plan hierdie maak. Natuurlik. En jou skuifies nou hoe loop gebruik. Wat, ga jy nou my skuifies aan die brand steek? Ek gaan jou skuifies aan die brand steek, ja. Kyk gou, as jy nou nodig my pakkie skuifies aan die brand steek, ga jy vir my nuwe pakkie koop. As jy pakkie skuifies parra gee mee van daai Zanzi Pepsi goeder waarvan jy so praat. Is reg. Jy beter ijskoud wees. Hy is ijskoud, wys my. Jy moet vir my lighter, ek sê nie, jy's 'n roker hy. Dankie. Nee man, Jaco, jy rook te veel, jou gasse sal uit. Wat daar? Jy weet nog 'n lighter, het jy ene? Oh, wat is hy? Wat ek jou sy arre gaan vat, dankie. My kwato stoffeltjie. Jy sê eintlik so dom so wat jy lykie, nê? Nee. Nie verder as jou neus, dan sal jy weer liewer opkom. Ja, dit is seker so. Hoor hierso, wat se hou man so alleen daar krap met die stok in die grond? Ou, dit kan net my sêste wees wat 'n man so laat lyk. Jy weet, daar by Affies ken hulle mos nie eintlik van meisies nie. Ons is 'n ene man skool hy. Ja, nee. Mag ek hoor by hom of iets fout is? Jy sê gou jy raai daar. Is seker, as iemand my getuig laat my brand 'n pleister vasgeplak moes word, sou ek ookie. Of is dit muisneste? As dit is, hoef nie te warm nie. Almal is dieselfde, is net die hare, klere en make-up wat verskil. Maar, denk jy so? Jy lyk na 'n man van baie min woorde. Soos jy met jou min woorde wil deel, hoe sit daar by ons? Ons het 'n lekker gesellige vuurtjie daarso. Kom. Dis Carola, sê hallo. Wat sê jy, wat sy naam? Carolus. Wow. Of Gerrie. Ok. Dis Carolus. Stoffel, is jy by? Ja, toe. En so het Carolus bietjie begin maats maak, maar het dit ook bykans skipbreek gelei. Kyk nou hoe voorbarig is hy, hy steel my stoel. Is ons van steenbokkosies, manne, wat so smaak? Jo. Jo, praat jy nou. Maar luister, Carolus, so gepraat oor die Valbos, manne. Ek moet vir jou vertel van ou Smitty wat hy aangevang het. Dis Smitty, as jy gewonder het. Kyk, ons is daar op die kamp, en ou Smitty kom maar na my toe. Hy sê vir my, Alwyn, hier so beeldskone meisie. Maar elke keer as ek by haar kom, dan weet ek nie wat om vir haar te sê nie. Ek sê vir ons Matthies mos nou maklik. Hier stap na haar toe en sê, Elrein, jy is die mooiste ou veldblommetjie wat ek nog in my lewe gesien het. Jesus, maar my woorde is die koud hier, hy man is uit by die karavaan. Hy gaan soek vir haar. Toe hy haar buiten kom, toe is Elrein na by die badkamer. Maar kyk, dit laat hom nie afskrik, hy gaan staan daar buiten die badkamer, so ewe armpies gevou. Hy staan daar wacht vir haar. Na so'n hele rukkie kom sy daar by die badkamer uitgeloop. Hy keer vir haar voor, sê maar, Elrein, hoor gegooi. Ek wil net vir jou sê, jy is die mooiste hoeveel blommie wat ek nog in my lewe gesien het. Kiek jy maar, sy giggel en sy bloos en het gaan goed, hierdie man is dik in sy skik. Na so'n oomblik te besef, jy, oma, hy weet al weet nie wat om te sê nie, sy woorde is al weer op. Na so'n oomblik van stilte te raak, nou so'n bietjie ongemaklik en hy dink by homself, maar ek gaan nou regtig iets moet sê. En die eerste ding wat toe nou in sy kop opkom, dit sê hy toe nou. Hy kyk haar so, hy sê, so, Elrein, jy lekker gepoef. Ja, manne, ons praat mos nie so van 'n vrou nie. Nee, ja, ek moet saamstem, dit was regtig onvanpas. Nee, wag. Voor julle twee en hulle self nou te veel vererg. Carola sê nou vir ons, wat was die gunsteling van die kamp vir jou gewees? Daai liedjie, ietsie van kole. Praat jy van harde kole? Harde kole, ja. Kom ons sing. Hulle het hulle kepies af, hulle. Manne, dis tevore om aardekool te deel.
al die bloedbroers by mekaar. Waar die vlamme vriendskap steel. Mannen is een voorrecht om hier vandaan te wees. Onder die bosveld, man, brand die harde kolen saam. Jy wacht. Ek dink nou net weer aan iets. Ek dink nou net weer aan iets. Dis myne, dankie. Stoffel, vertel vir die nuwe man van hy slang wat hy vanmiddag gevang het en nou smit hoe bang is hy. Hoorie so, as jy nou wil lekker lach, moet jy nou die ene hoor. Maar kyk, ons gaan ons ook vanmiddag so op so lekker uitstappie, so, sê maar so spanbouwbedrijf. En ons loop ons nou hier, tussen die velde goeders, ons is net weg. Hoor ek jy lang weer so geskarrel, soos so, soos die gras is nou beweeg en goeders, en ek kyk so, ek trap hier so rond, maar hier is bietjie versig net, is het een pofkapater wat hier leen wacht van my. En toe ek so mooi kyk, is het net so groep breinhuis langekie. Nu tel ek die ding op, start ek om wat in my pik, hy wil niks weet nie. Is ons maar warm in die wereld, die chop alles af. En ek loop achter ons met die, nie het die hoe bang hy vir een slang is nie. Maar nou loop ons by die paaikie, ons kom terug by die kamp, alles lekker, Smitie weet van niks nie. Is die 100 jaar later, ek stap ek haar uit by die karavaan, hy stap by sy neder van mekaar so 90 graden hoek. Hy kyk my so niks en hy kyk my so, maar die ding is my so maar nie groot, so hy stek jy juist baie uit jou, nou te kom hier in die hand beet. En hy sê my, wat het jy daar? Ek sê vir my, sy slangiekie, die wat ek vir hom so wys, dit is so, foe, weg is hy. Die stof draais wat die man hart hou. Hy skrik vir hom booglang. Ek het nog nooit iemand soos in harte vir sulke klein ou dingetjie nie. Nou waar is hy slang nou, wat jy met hom gemaakt? Wacht, hoe vast, my keel is om wat droog gepraat. En die vir my, wat doen my goed, Mzanzi, Pepsi, of wat ook al kry. Wat leer hy nou my vlees? Is die slang! Ah! Yes. Middag manne, ek hoop julle allemaal uit die kamp geniet. Julle mag vanavond bietjie afkry, hou 'n braaitjie, gaan groot, dan sien ons julle allemaal morgenoggend. Lekker aand manne. Ja! Die rustige nabetrachting van die kamp was van korte duur. Die HK het besluit, dit sal 'n reine gedagte wees om die eerstejaars dou voor dag die volgende maandagoggend onder die spreiligte van die rugbyveld PT, oftewel prettige toertjies te laat doen. Ja, ze zijn lekker slap, ons. Van BKW, groet, is daar zo'n vries. Wat doen jylle? Begin waar? 1, 2, 3. Studenten van BKW, groet, is daar trompie.
ons wyse, vreeslose, hoogs bekwaamde leier. Studenten van BKW, groet HK Margaret, ons waardevolle, onbesete, eenheidsenkeling. Morele. Right, manne, julle gaan my draag, totdat ek moeg is. Hoor julle vir my? Ja, is hers door. Tyd is lekker tyd, opstaan tyd is baie tyd, opstaan tyd is lekker tyd, opstaan tyd is baie tyd. Ja, is haar stoor. Wat? Van die drafie. Hoekom nie? Asma. En jy? Druk hom nie. Hoekom maak druk hom nie en bloos hom, druk hom nie en bloos hom. Begin! Kom. Sieke gaps, ja. Sieke gaps. Wat is julle so moe? Ja. Maar Carolus. Ja, nee man. Nee, is haar stoor. So, bring sy hulle op, bring sy hulle down, gaan so. Op die linkiese ritme, hulle gaan op en af gaan in spot. As hy sê bring sy hulle op, gaan die opstaan en as hy sê bring sy hulle down, gaan die weer afgaan. Is dit reg? Ja, is haar stoor. Right. Begin. Bring sy hulle op. Bring Sally down, lift hands high, got to the ground. Bring Sally up, bring Sally down, lift hands high, got to the ground. Bring Sally up, bring Sally down, lift hands high, got to the ground. Bring Sally up, bring Sally down, lift hands high. Mannen, hier hier ook om julle PT doen. Julle groet nie. En jy het nog steeds jou hoed op. Yes. Hoor jy vir my? Ja, is haar stoor. Jy wil elke oogend weet nie wat het zo aan nou. Is het recht? Ja, is haar stoor. Dankie. Right, manne. Ons waardeer allemaal sy samenwerking. Dit was een lekker sessie. Ons kan nie wacht vir die volgende een nie. Julle kan die rest van die dag, julle schoolreelings volg. Ons sal ander reelings in hulle deurgee. So manne, geniet die dag. Rus lekker. Tot ziens, manne. Terug kos is toe sonder flitser.
Dis vir ek hier. Dis bitterlik donker. Ek is bang en verdwaald. My roep my selfoon werk nie so lekker nie. Ek stuur so lank vir ma 'n stemboodskap en ek weet nie wanneer ma dit sal kan luister nie. Die selfoon syne is af en ek kan niemand bel of 'n location point kry nie. Ek weet ek is hier die beste seun nie, maar ek is baie lief vir mamakie. Manne, waar is Frikkie? Nee, seker weer by 'n meisie. Ek het hom nie weer gesien nadat die lig afgegaan het nie. Frikkie het in geval by die oksidasie dan. Het iemand voor vir die gebel? Ja, maar is daar by Witbit besig om 'n veldbrand uit te blus. Van Gauteng tot by Hope Town. Manne, ons moet gaan help. Wat? Die veldbrand of 'n Frikkie? Frikkie! Can you swear? You're right! Help! Ek het my selfoon verloor. En ek kry hom hier tussen die... Juk! Ek kan nie sien nie. En my voet... Ek vas aan iets. Dit ruik so sleg hier. Ek kan nie asem kry nie. Lyk my Frikkie se tegnologie werk nie vandag vir hom nie. Manne, manne, ek het 'n tou. Jy gaan afklim en vir Frikkie gaan haal. Niks. Nee, dankie. Ek sou afklim, manne. Ek gaan mos nou vir 'n loodgieter studeer. Ek kan maar net so wel gewoond raak aan die klanke. Jy was toe okay, my pel. En as ek dit maak, sê vir Frik, sê vir Kiete, ek is bitter lief. Kali, as jy reg? Ek hoor iets. Dit klink of iets opbeweeg. Frik, man. Frik, Frik. Kom, Frik. Van BKO Dis 'n lekker plek Jou kom ons hee maar so Ons dag word gevul met studente pret Lekker dag Dis vir HK's net Veldkies is min maar ons wijnglase is vol Daar is geen tyd vir plesier Ek dink tot praat daar net jou My sies en mans word die heel tyd gesky My magtig is daar geen tyd om 'n bietjie te vry Het is lekker om te draai Net examens om nie draai Ons is lief vir ons pas Ons is lief vir ons pas Ons sê Kitty, kykie Karole soek een liefie Kitty, kykie Karole soek een liefie Karole en Kitty is intussen gekuis Maar Karole is die sikkel om sy toestep uit te pleis Ons daar is kort Want daar is baie om te doen Maar hier van die dag gaan Karole sassoen Maar is lekker om te braai Met examens om die draai Ons is lief vir ons maas Ons is lief vir ons pas Ons sê Kitty, kykie Karole soek een liefie Kitty, kykie Karole soek een liefie Ach toch Karole staan bestendig en vas Al is daar kommentare negatief en kras Ons weet jou klein hartjies vol angste en vrees. Maar vir ons is jou voorbeeld groter as 'n reus. Met examens om die draai, ons is lief vir ons maas, ons is lief vir ons pas. Ons sê Kitty, kykie, Karole soek 'n liefie. Kitty, kykie, Karole soek 'n liefie. Ons sê Kitty, kykie,
Carolus soek 'n liefie. Carolus laat haar net nie alleen. Ja, en so word jong seuns groot volwasse mans, selfs op BKO. Party vat net so bietjie langer as ander. En jong dames, dankbaar om weer 'n paar gentlemen of waardige here te ontmoet, wie weer respek het vir 'n vrou. Hallo, ek is Kitty. En ek hou van 'n man wat sy man kan staan. Ek hou van 'n arm wat 'n slag kan slaan. 'n Oog wat nie wyk, wat 'n bars kan kyk en 'n wil wat so vas soos 'n klipsteen staan. Visionaire leiers het gesien dat die Afrikaners wet gemaak is en dat hy daar staan, hy sal sooi vergaan. O, jaar stritte, kom of jy hier is of jy nog, met harde werk en eers aan my drijf ons hier die weg. Terug en door was dit gewees, van bos of al het nie gevrees, want het ander nie, so sal ons bou. O, jaar stritte, kom of jy hier is of jy nog wil, met harde werk en eers aan my drijf ons hier die weg. Stuk vir stuk het het gekom, Rania in die Noordkaplom. Ach, moet ek geloof van my gevestig hier met werk. O, jaar is dit te kom, of jy is, of jy nog wil, met harde werk en deur saamheid, ruim ons hier die weg. Hier staan ons nou en kyk so terug, ons bouw akraag aan die brug. Ach, moet dit door ons en dit sal ons streef. O, jaar is dit te kom, of jy is, of jy nog wil, met harde werk en deur saamheid, ruim ons hier die weg. O, jaar is dit te kom, of jy is, of jy nog wil, met harde werk en deur saamheid, ruim ons hier die weg. Baie dankie aan almal wat vanavond hier was. Ek wil net gou te woord stel alle wyn Olinaar. Ek wil net gou ook ietsie wil gou sê. Waar so is hy? Is jy heel voor? Waar is Alwyn? Altyd wyn. Ok, nee, ons as eerstejaars wil ook net baie dankie sê vir die hele Orania, dat jy ons so verwelkom in die dorp en so thuis laat voel. Baie dankie aan al die HK's, die SR, die Prims, Onna Prims, al die seniors, ek dink ek het nou allemaal. Baie dankie vir julle, dat julle ons so gelei het en dier hierdie tyd gevat het. En ja, baie dankie, dit is herinneringe wat vir ewig by ons sal bly. En dan die personeel wat ook soveel moeite vir ons doen, ons sê vir julle ook een en elk en baie dankie. Ons sê baie dankie aan die gehoor vir die aand wat julle bygestaan het en die toneel gekyk het. Mag julle lekker aan vorder hê.